1 Johannes 4 vers 7 tot 16. Geliefdes, ons moet mekaar lief hê, want liefde kom van God, en elkeen wat lief het is 'n kind van God en ken God. Wie nie lief het nie, het geen kennis van God nie, want God is liefde. Hierin is God se liefde vir ons geopenbaar. Sy enigste seun het hy na die wêreld toe gestuur, sodat ons deur hom die lewe kan hê. Werklike liefde is dit, nie die liefde wat ons vir God het nie, maar die liefde wat hy aan ons bewys het deur sy seun te stuur as versoening vir ons sondes. Geliefdes, as dit is hoe God sy liefde aan ons bewys het, behoort ons mekaar ook lief te hê. Niemand het God nog ooit gesien nie, maar as ons mekaar lief het, bly God in ons en het sy liefde in ons sy doel volkome bereik. Hieraan weet ons dat ons in hom bly en hy in ons. Hy het ons sy gees gegee. En ons het gesien en is getuie daarvan dat die Vader die Seun as redder van die wêreld gestuur het. Wie bely dat Jesus die Seun van God is? God bly in hom en hy in God. En ons ken die liefde wat God vir ons het en ons glo daarin. God is liefde. Wie in die liefde bly, bly in God en God bly in hom. In hierdie gedeelte maak Johannes dit baie duidelik dat God liefde is. In vers 8 en vers 16 stel hy dit onomwonde, God is liefde. En nou is die vraag, wat beteken dit as ek sê God is liefde? Ek wil vandag aan die hand van 'n akroniem van die woord liefde vir jou verduidelik wat dit beteken as daar staan God is liefde, as jy hoor God is liefde. Die L beteken God luister na ons. Omdat God jou lief het, luister hy na jou. Kan jy enige tyd van die dag of die nag bid en God sal jou hoor, want jy's vir hom belangrik. Die I van liefde beteken Jesus Christus het in my plek gesterf vir my sonde. Ja, Jesus het sy lewe afgelê om in ons plek gestraf te word, om die straf vir ons sonde te dra. Die E van liefde staan vir elke een. Kyk 'n bietjie na die mense rondom jou vandag, die mense wat jou pad vandag kruis en weet dat God elke een van hulle lief het. Ja, God het jou lief, want God is liefde, maar hy het ook al die ander mense op hierdie aarde lief. Daarom sê Johannes 3 vers 16, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enigste seun gegee het. En omdat God hulle elkeen lief het, vra hy van jou as sy kind om hulle ook lief te hê. In vers 11 sê Johannes, geliefdes, as dit is hoe God sy liefde aan ons bewys het, behoort ons mekaar ook lief te hê. En dit bring my by die F van liefde. Die F staan vir foute vergeet. Almal van ons maak foute, almal van ons maak droog in ons lewe, ons het sonde in ons lewe. Maar die Here sê, as ons sonde bely, God is getrou en regverdig, hy vergewe ons sonde. Daarom kan jy vandag, met dit waaroor jy skaam is, dit wat jy nog vir niemand gesê het nie, na God toe gaan en kan jy dit voor God bely, breek met daardie sonde en weet, God sal jou vergewe. Johannes sê, werklike liefde is nie die liefde wat ons vir God het nie, maar die liefde wat hy aan ons bewys het, deur sy seun te stuur as 'n versoening vir ons sonde. Die D van liefde, van die woord liefde, staan vir diens. Jesus sê self vir ons, hy het mens geword om te dien. Daarom was hy sy disippels se voete. Daarom word hy verneder tot in die dood toe. En vandag kom dien God ons deur sy Heilige Gees wat hy aan ons gegee het. In vers 13 lees ons, hieraan weet ons dat ons in hom bly en hy in ons, hy het ons sy gees gegee. Ja, die Heilige Gees, die Gees van God, is tot ons beskikking. Leef daarom deur die Gees, want God is liefde. En die E van liefde, die tweede E, die laaste E van liefde, staan vir energie en entoesiasme. Kan jy dalk onthou op hierdie oomblik, van 'n tyd toe jy verlief was op iemand? Dat jy soveel entoesiasme en energie gehad het vir daardie persoon. Niks was te veel gevra of te moeilik om te doen, nie, jy sou enige iets vir haar of vir hom doen, want jy was opgewonde oor daardie persoon, omdat jy lief is vir hom of vir haar. God is opgewonde oor jou, sy hart klop warm vir jou, want God is liefde. Vat dit vandag met jou saam. Here, baie, baie dankie dat U liefde is. Help my om ook lief te hê, soos wat U my lief het. Amen.